Baie welkom by ons uitsending op Facebook en YouTube. Vandag is Pinkstersondag of Pinksterfees. Ons is bly dat u aansluit by ons daarvoor. Onthou dat die Pinksterdienste ook die afgelope week opgeneem is en eintlik begin het by verlede Sondag met die oggenddiens met 'n kort reeks van 4 wat ek aangebied het en Dominee Werner wat die res van die reeks aangebied het. Ons glo, bid en vertrou dat dit met jou goed gaan, daar waar jy ook al, in die land of in die wêreld is. En dankie vir die boodskappe wat ons baie keer van so ver af kry. Verlede week 'n baie mooi boodskap gekry uit Texas, daar in Amerika. Dit was sommer baie aangenaam en 'n lekker verrassing. Kom ons word saam stil voor die Here. Ons begin ons diens met 'n wotum. Met my hele hart wil ek die Here loof in die samekoms van die opregtes in die gemeente. Die werke van die Here is groot. Almal wat daarin vreugde vind, dink daaroor na. Sy dade is vol majesteit en luister. Sy trou staan vir altyd vas. Hy sorg dat sy magtige dade nie vergeet word nie. Genadig en barmhartig is die Here. Hy voed die wat hom dien. Hy hou sy verbond altyd in stand. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede, dit kom van God ons Vader en van die Here, Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons gebruik die geleentheid om saam te bid. Here, dankie vir die Pinkstertyd, dankie vir die betekenis van Pinkstertyd, dankie vir die uitstorting van die Heilige Gees en dat die Gees die apostels gelei het om u woord, die goeie nuus, die evangelion, reg deur die wêreld te verkondig. En dankie dat ons vandag steeds deel kan hê daaraan. Ons bid dat u verheerlik sal word deur ons gedagtes, ons liedere in die erediens, ons gebede, ons besef van dankbaarheid en ons besef van afhanklikheid van u. Ons bely u as ons Here en ons God. Nou wil ons bid dat u vir ons sal lei deur die Gees en die woord, as ons so 'n bietjie stil staan by daardie unieke gebeure 2000 jaar gelede, waar u Gees uitgestort is en die kerk begin het. Ons bid dit in afhanklikheid van u. Hoor ons asseblief. Amen. Geliefdes, inleidend wil ek begin met die vraag, waaroor handel Pinkstersondag, of dan nou ook beter beskryf as Pinksterfees. En ek gaan dit uit 'n spesifieke hoek uit benader, en dit is dat dit kan beskryf word as die amptelike begin van die Christelike kerk. Ek gaan by 'n ander geleentheid 'n boodskap bring daaroor dat die Christelike geloof 2 amptelike ontstaansdatums het. Maar vandag gaan ons nie daarop uitwy nie. Vandag begin ons by die sogenaamde amptelike aanvangsdatum van die kerk. En dit is Pinkstersondag. Ek wil sommer dadelik daarby sê dat ek dink dit geweldig belangrik is om te verstaan wat lees ons oor wat op hierdie dag gebeur het en 'n bietjie na te dink oor wat is die implikasies daarvan. Nou natuurlik as agtergrond lê daar die Ou Testament met die geweldig baie beloftes aan die verbondsvolk en God se verhouding met die verbondsvolk en dan Jesus wat vir 33 jaar op aarde is, waarvan net die laaste 3 jaar van sy lewe sy openbare bediening is en hy bewerk die oorgang van die ou verbond of die ou bedeling na die nuwe bedeling of die nuwe verbond. Nou 'n wesenlike deel van die Ou Testamentiese bedeling of dan die bedeling van Jesus se bediening was die tempel en die sinagoge. Op 'n ander keer meer daaroor en meer oor die verskil tussen die tempel en die sinagoge. Maar met die uitstorting van die Heilige Gees op dit wat bekend staan as Pinksterfees of Pinkstersondag, begin daar 'n totale nuwe era. Die bedeling van wat vandag bekend is as die Christelike kerk.
Nou vandag, en dit is nog deel van die inleiding, gaan ons so een treukie teruggee vanaf die uitstorting van die Heilige Gees. Ons moet net eers gaan kyk na wat gebeur net voor die uitstorting van die Heilige Gees. Want dan is daar 'n baie belangrike periode van 10 dae voor die uitstorting van die Heilige Gees. Dit begin natuurlik met Jesus se hemelvaart. Almal ken die volgorde. Jesus gekruisig op 'n Vrydag, haastig begrawe, Sondagoggend opgewek, 40 dae lank verskynings, dan die hemelvaart, dan wag die disippels op die uitstorting van die Heilige Gees vir 10 dae en op die 50ste dag Pentakosta vind die uitstorting van die Heilige Gees plaas. Nou ja, tot daar ons inleiding. Vir die verstaan van die belang van die gebeurtenis op Pinksterdag en net daarvoor, is dit nodig dat ek in 'n eerste hoofpunt sal stilstaan by wat ek wil noem 'n aanknopingspunt uit ons hedendaagse situasie. Iets wat vir ons bekend is, maar iets wat geweldig belangrik is om die gebeure en die inligting wat ons hier in Handelinge vind, beter te verstaan, en ek wil die mooi woord gebruik, beter te verdiskonteer. Ons tema vir vandag, maak 100% seker van jou bron, voordat jy enige boodskap glo, dit oorvertel, of dit aanstuur, want aanstuur is deesdae 'n baie groter saak as wat oorvertel is. Ons kan deur aanstuur by baie meer mense kom, as wat ons by kan uitkom met oorvertel. Ons leef in 'n tyd van media en sosiale media wat 'n geweldige rol speel en 'n geweldige impak het op ons lewens. Nou ja, iets wat ek wil uitlig oor die media en die sosiale media is fopnuus. Dit is dodelik en dis lyk vir my die heeltyd aan die gang. Daar is al redaksies van publikasies gedagvaar, verskillende lastereise teen hulle ingestel, omdat hulle verkeerde inligting gepubliseer het. Daar is al boeke van die rakke onttrek, wat gepubliseer is teen geweldige hoë koste, omdat die bron van die inligting nie betroubaar was nie. Op sosiale media het geweldig baie mense al 'n verleentheid beleef en met 'n rooi gesig gestaan. Want hulle het iets gehoor of gelees, dit begin aanstuur en deel, sonder om seker te maak, 100% seker te maak, van die betroubaarheid van die oorspronklike bron. Nou ja, dit eers daar gelaat, dis 'n eerste punt, dis 'n hoofpunt, hou dit in die agterkop, dit word later tydens die boodskap baie belangrik. In ons tweede hoofpunt staan ons vir 'n oomblik stil by Jesus se opdrag aan sy disippels om nou uit te gaan, met ander woorde om apostels te word, gestuurdes, en om die evangelie, die goeie nuus, die wêreld te gaan indra. Handelinge 1 vers 8. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Ons hoor natuurlik Jerusalem, dan Samaria die provinsie, Judea die provinsie, dan Samaria die volgende provinsie, en dan bedoelende van daar af op, en op die wêreldkaart links, en deur Turkye, en uiteindelik Griekeland en Italië en die uithoeke van die aarde. Nou moet ons eers vir 'n oomblik stil staan by die term getuies. Julle sal my getuies wees. Nou getuies is 'n regsterm of 'n term uit die regswêreld. En ek wil hê ons moet vir 'n oomblik daaroor nadink, omdat dit verskriklik belangrik is dat Jesus hierdie volgelinge van hom uitstuur en hulle beskryf as dat hulle die getuies sal wees, sy getuies sal wees. Kom ons dink vir 'n oomblik na, 'n baie eenvoudige maar reguit vraag, hoe word enige iemand
se skuld of onskuld bepaal in enige hof? Wat is die metode wat magistrate, dis die ou term landdroste, regters en so meer, aanwend om te bepaal of iemand skuldig of onskuldig is? Hierdie beslissings word gemaak op grond van getuies se getuienis. Hierdie twee terme speel 'n sleutelrol in ons boodskap vandag. Getuies en getuienis. Julle sal my getuies wees, en dan vry vertaal, om hierdie getuienis die wêreld in te dra. Nou vir getuies is daar in enige hof en in enige ander situasie 'n paar baie basiese, maar streng reëls wat geld. Die eerste is, 'n getuie mag nie sê, ek dink, of na my mening, of volgens my. Daardie inleidende woorde mag nie deur getuies gebruik word in hulle getuienis nie, dis nie aanvaarbaar nie. Hulle mag nie sê, ek dink, dis my mening, of volgens my nie. Hulle mag ook nie sê, ek het gehoor, ek wil sommer 'n absurde voorbeeld gebruik, ek het gehoor, my niggie se beste vriend, se suster, se kerel, het by daai braai waar ons was gesê, dit en dit en dit en dit het gebeur, of hierdie persoon het dit en dat en dat en dat gesê nie. Met ander woorde eenvoudig gestel, getuies mag nie op grond van hoorsê getuig nie. Dis ontoelaatbaar. Hoorsê is ontoelaatbaar in 'n hofsaak. Wat word van 'n getuie verwag? Daar word van 'n getuie verwag om te sê en te getuig oor, wat het jy self gesien? Wat het jy self direk gehoor? En 'n baie, baie belangrike vraag, waar was jy op daardie oomblik? Ek wil al hierdie vereistes van getuies, se getuienis, opsom deur te sê, slegs betroubare getuies, se betroubare getuienis is toelaatbaar. Ek herhaal, slegs betroubare getuies, se betroubare getuienis is toelaatbaar. Jesus dra die ontsaglike verantwoordelikheid van die uitdra van sy boodskap, sy evangelie, sy evangelion, sy goeie nuus. Hy dra hierdie verantwoordelikheid oor aan 11 of 12 mense. Ek gaan nou 'n bietjie daarop ingaan hoekom ek sê 11 of 12. In Handelinge word hulle by die naam genoem, maar as jy tel, as ek lees, sal jy 11 tel, en die rede daarvoor is Judas Iskariot, wat Jesus verraai het, is natuurlik nou uit die prentjie uit. Maar kom ons lees Handelinge 1, vers 12 tot 14. Daarna het hulle na Jerusalem toe teruggegaan van die berg af. Dit is die Olyfberg, vlak by die stad. 'n Sabbatsreis ver. In die stad aangekom is hulle na die bovertrek toe, waar hulle gewoonlik vertoef het. Dit was Petrus en Johannes, Jakobus en Andreas, Filippus en Thomas, Bartolomeus en Matteus, Jakobus, seun van Alfeus, Simon, die fanatikus, en Judas, seun van Jakobus. Hulle het almal eensgesind volhard in die gebed, saam met 'n aantal vroue, onder wie ook Maria, die moeder van Jesus, sy broers, was ook by. Dit is die name van die 11 aan wie Jesus oorspronklik die opdrag gegee het om sy getuies in die wêreld te wees. Dit bring ons by 'n derde punt. In ons derde punt gaan ons kyk na baie belangrike inligting wat verskriklik maklik by 'n mens kan verbygaan as jy dit lees, maar nie die agtergrond ken nie. En dit is Handelinge 1 vers 15. In daardie tyd was daar 'n byeenkoms van die sowat 120 gelowiges. En dan Petrus het die leiding geneem, en dan natuurlik nou
sy toespraak. Wat is so geweldig belangrik aan die vermelding van hierdie getal van 120 gelowiges wat bymekaar was op hierdie stadium? As mens dit lees, dan dink jy dis sommer net sulke terloopse inligting, maar eintlik is dit geweldige tersaaklike inligting en nie terloopse inligting nie. Wat is die agtergrond? Waarom is die vermelding van die 120 spesifiek belangrik? Die Ou Testamentiese agtergrond en die agtergrond wat geldig is in die tyd van Jesus se openbare bediening, is dat die reëling was dat 'n stad of dorp met 120 inwoners kon 'n selfstandige sinagoge of in ons moderne terme 'n gemeente vorm met hulle eie raad, met hulle eie Joodse raad, genoem ook 'n Sanhedrin. Ek herhaal, 'n stad of dorp met 120 inwoners kon selfstandig 'n sinagoge begin met sy eie raad. Met ander woorde, Lukas, die skrywer van Handelinge, wil iets uiters belangrik oordra deur die vermelding van die feit dat daar 120 gelowiges, waarskynlik meer, hy sê so wat, maar die getal 120 word pertinent genoem, 120 gelowiges bymekaar was. Hierdie getal van 100 impliseer 'n byeenkoms wat regs geldig was. 'n byeenkoms wat 'n amptelike status gehad het. 'n byeenkoms wat 'n wettige gemeente in ons terme sou konstateer. 'n wettige byeenkoms om 'n nuwe instansie te vorm. En hierdie nuwe instansie is die amptelike kerk. Die term kerk sou eers later gebruik word, die term Christen sou eers baie later gebruik word, maar hier het ons die implikasie van die begin van 'n eerste Christelike kerk, 'n eerste Christelike gemeente. Vierdens gaan ons baie kortliks stil staan by die verkiesing van 'n plaasvervanger vir Judas Iskariot wat Jesus verraai het en natuurlik nou uitgeval het. En vir ons as ons dit lees, klink dit nie so belangrik nie, maar weer eens uiters belangrike inligting wat Lukas met sy kenmerkende styl vir detail deurgee. Hy gee glad nie onnodige inligting deur nie. Die inligting wat hy deurgee is wesenlik. Waarom is dit enigstens nodig om 'n plaasvervanger vir Judas te kies? Waarom is dit enigstens nodig om 'n plaasvervanger vir Judas Iskariot te kies? Die 11, sou ons dink, kon ons maar net so goed die taak uitvoer en die evangelie, die boodskap uitdra. Maar die getal 12 is geweldig belangrik. In die Ou Testament, die getal 12 simboliseer die 12 stamme of die 12 stamvaders. Daardie 12 word 'n simboliese getal van die Ou Testamentiese verbondsvolk. En daai simboliek loop reg deur die Ou Testament, reg deur die Nuwe Testament, tot in die laaste boek van die Nuwe Testament, die boek Openbaring. Telkens in Openbaring is die getal 12 belangrik en ook verwysende na, aan die een kant, die Ou Testamentiese verbondsvolk. So, en aan die ander kant, as 12, as simboliese getal van die Nuwe Testamentiese kerk, gekenmerk deur die 12 apostels. Hierdie eerste volgelinge van Jesus het skynbaar baie goed besef. Hulle moet 12 wees om die korrekte getal te wees wat Jesus bepaal het. Dus moet daar nou 'n 12de apostel gekies word. Een in die plek van Judas. In 'n 5de punt wil ek vir 'n oomblik stil staan en dis belangrik, by wat is die vereiste vir die plaasvervanger? Dis nie so eenvoudig as om te sê, jong, hier is meer as 120 mense bymekaar, ons ken 'n hele klompie ouens en hulle het 'n deel van die reis van Jesus met ons gedeel, kom ons kies
sommer gou amper lukraak 'n plaasvervanger nie. Daar word spesifieke vereistes gestel. En dit lees ons in vers 21 en 22. En voordat ek dit lees, herhaal ek dat dit uiters belangrik is. Daar moet dus nog 'n getuie van Jesus se opstanding by ons gevoeg word. Dit moet een van die manne wees wat saam met ons rondgegaan het die hele tyd toe die Here Jesus in die openbaar opgetree het, vandat hy deur Johannes gedoop is, totdat hy van ons af in die hemel opgeneem is. Met ander woorde, doeteenvoudig verklaar, dit moet 'n ooggetuie en 'n oorgetuie wees van Jesus se hele 3-jarige openbare bediening. Eers word daar gestel, dit moet een wees wat 'n getuie is van sy opstanding of opwekking, en dan word die tyd gespesifiseer, iemand wat saam met ons rondgegaan het, vandat hy gedoop is, en dis waar hy begin het met sy amptelike bediening, totdat hy lewend in die hemel opgeneem is. 'n Betroubare getuie, wat gesien en gehoor het, wat Jesus gedoen het, wat nie getuig op grond van hoorsê nie, 'n betroubare getuie. Met ander woorde, in ons terme verduidelik, iemand wat die bron van hierdie boodskap geken het. Ons 6de hoofpunt. Tjoe, en nou word het so 'n bietjie ingewikkeld, daar word 2 persone voorgestel wat aan die kriteria voldoen. Josef en Matthias, vers 23. Nou, weer eens, sonder die konteks sou ons gedink het, maar weet jy wat, as daar 2 is wat kwalifiseer, gebruik albei. 13 gaan die werk soveel beter doen as 12, maar nee, hulle het verstaan. God het bedoel, en Jesus het bedoel, dit moet 12 wees. En dan besluit hierdie groep wat moet kies tussen hierdie 2, dat die verantwoordelikheid te groot is vir hulle om self te dra. Te groot is vir hulle om te besluit watter een van die 2 is nou die regte een om te kies, aangesien albei aan die kriteria voldoen. En hulle besluit, God moet die een aanwys. God moet self besluit wie die 12de apostel moet wees. En dan doen hulle iets wat binne die Ou Testamentiese konteks baie bekend was, en dit was om die lot te werp. Nou in ons terme sou lotwerp ekwivalent wees as om 'n muntstuk op te skiet, of 'n loetjie te trek, of 2 name in 'n hoed te gooi en een het uit te trek. Ek herhaal, dit sou net die ekwivalent daarvan wees, om te sê, ons gaan nie self besluit nie, ons gaan hierdie metode gebruik, en ons gaan vra dat God die plaasvervanger aanwys. Baie belangrik is dat voordat hulle dit doen, dat hulle eers bid in 'n pragtige gebed, Here, wys U die een aan. Ek lees vers 23 tot 26. Hulle stel toe 2 voor, Josef, wat ook Barsabas of Justus genoem is, en Matthias. En die gelowiges het gebid, Here, U wat die harte van almal ken, wys die een aan wat U uit hierdie 2 verkies het, om as apostel te dien in die plek wat Judas leeggelaat het, toe hy gegaan het na waar hy hoort. Hulle het geloot, en die loting het vir Matthias aangewys. So is hy gekies as die 12de apostel. Ons 7de hoofpunt. Waarom is hierdie inligting vir my en jou vandag, 2000 jaar later, belangrik dat daar 'n 12de apostel gekies moes word, dat hy moes voldoen aan die vereistes van om by hulle te gewees het vir Jesus se hele openbaring, ek herhaal, van sy doop tot en met sy hemelvaart. Dit is so belangrik en van wesenlike belang, want dit gaan oor die bron van ons Christelike geloof. Ten opsigte van enige geloof, ten opsigte van enige saak eintlik, moet mens seker maak
van die oorspronklike bron. Ons geloof is gebaseer nie op 'n storie nie. Nie op 'n storie wat begin met die woorde eendag lank gelede nie. Ons geloof is gebaseer op die waarheid. Ons het almal al die volgende storie gehoor en daaroor gewonder en baie keer selfs getwyfel. Daar's baie godsdienste. Hoe weet ons dat die Christelike godsdiens die ware godsdiens is? Is alle godsdienste nie maar ewe waar nie? Die Afrikaanse gesegde, lei alle paaie nie maar na Rome toe nie. Ons godsdiens en ons geloof berus op die getuienis van getuies, wat vir 3 jaar lank saam met Jesus hierdie aarde bewandel het. Hulle was daar toe hy gedoop is, en onthou by die doop, was daar die verskyning van die Heilige Gees in die vorm van 'n duif, wat neergedaal het, en die stem uit die hemel waarin God gesê het, dit is my geliefde seun, in wie ek wel behaag het. Naast die 3 jaar waarin hulle hom gehoor het, by hom geleer het, hom beleef het, was hulle daar om die leëgraf te beleef. En nie net 'n leëgraf nie, maar 40 onbeskryflike belangrike dae, waarin hulle vir Jesus kon sien, hom kon aanraak, en met hom gesprekke kon voer en by hom finale opdragte hoor. Lukas skryf in Handelinge oor 'n periode van 40 dae, het Jesus by verskeie geleenthede aan hulle verskyn, en met onbetwisbare bewyse aan hulle getoon, dat hy lewe. En dan beleef hulle hom nie net die 40 dae nie, maar tot en met sy hemelvaart. En dan wag hulle vir 10 dae, terwyl hulle bid, en wag vir die belofte van Jesus om waar te word, en dan word die Heilige Gees op hulle uitgestort. Ek sluit af. Betroubare getuies, se betroubare getuienis. Ek en jy kan 100% seker wees van die bron van ons godsdiens. Daarom kan ons dit nie net glo nie, maar ook oorvertel en aanstuur. Amen. Here, baie dankie vir Lukas. Dankie van die Heilige Gees vir die Heilige Gees se leiding in sy lewe, jare na hierdie gebeure, om soos hy sê, 'n betroubare verslag op te stel van alles wat die oog en oor getuies, beleef het en oorvertel het. Dankie dat dit behoue gebly het en dankie dat dit deel is van ons Bybel. Help vir ons elkeen, dra vir ons elkeen in die oortuiging van die waarheid, maar help vir ons ook in die deelneming aan die uitdra van die waarheid op verskillende maniere. Ons wil ook bid dat U met elkeen sal wees, binne ons bepaalde omstandighede, binne ons uitdagings, maar ook binne ons geleenthede. Ons bid dit in afhanklikheid van U, in die kosbare naam van Jesus Christus, ons Verlosser. Amen. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van God die Heilige Gees, wat ook die een is wat ons oortuig van die waarheid, bly by jou. Amen.